God doen heel dikwels wonderwerke wat ons verbaas laat staan. Soveel keer in my lewe, as ek terugkyk oor my lewe, dan weet ek net, joh, hier het God kragtdadig gewerk en staan ek in verwondering. Maar weet jy, die meeste kere amper, werk God deur die alledaagse, deur die gewone. Ja, baie keer, dan bied hy onmiddellik uitkoms, maar ander kere, doen hy dit amper half in die stilligheid en half verborge. Dis amper soos 'n boom wat groei. Wanneer mens nou 'n klein boompie vat en jy plant hom en jy gee hom water, jy kan nou maar vir ure stip na hierdie klein boompie kyk, né? Maar jy gaan nie noodwendig sien elke minuut hoe hierdie boompie groei nie, maar as jy na 'n maand of 2 of 3 of na 'n jaar weer na hierdie boompie toe terugkom, dan het jy definitiewe groei gesien. In die stilligheid, ongesiens, het hierdie boom begin groei. Het hy begin selfs vrugte dra, het daai vrugte begin uitswel en het begin ryp word. En dis heel dikwels hoe God werk, né? In die stilligheid, soos hierdie plant groei, sonder dat ons dit dadelik opmerk, sonder dat dit hierdie wow is, kom God en hy werk agter die skerms en kan mens eintlik net ook in verwondering staan, omdat hy so betrokke is by die skepping. Sonder groot vertoon is hy aan die werk hier op aarde, is hy besig om te regeer. Een van die boeke in die Bybel wat vir my so mooi illustreer, is die boek van Ester. Weet jy dat God se naam word nie eers in die boek Ester genoem nie? Maar reg deur die boek Ester is God se sterk teenwoordigheid daar, is hy besig om vir sy volk te veg. Daar gebeur soveel dinge toevallig in die boek Ester, maar eintlik is dit nie toevallighede nie, né? Dit is godsvallighede. God wat aan die werk was, wat vir Ester 'n weeskind op die regte tyd, op die regte plek gesit het, sodat sy kon intree vir haar volk. Dit is hoe God werk. Heel dikwels anders as wat ons dink hy moet werk. Ons is goumaak mense, né? Ons werk en ons leef in 'n samelewing wat dinge vinnig gebeur. Daar's skitsbanke en kitsrestaurante en ag daar's sommer kitsbiblioteke deesdae. Ek weet nie wat se kitsdinge mens alles kry nie. Daarom is ons iets van God vra, dan wil ons ook hê hy moet nou onmiddellik optree, né? En dinge moet nou onmiddellik gebeur. Maar God se tyd is anders as ons en God werk anders as ons. En heel dikwels is God meer ingesteld en geïnteresseerd daaraan dat ek en jy moet verander voordat hy ons omstandighede verander. Kan ek dit weer vir jou sê? Heel dikwels wil God eerder hê ek en jy moet verander voordat hy ons omstandighede verander. In my lewe het ek gesien wanneer ek in hierdie afwagtingstye is, in hierdie wagtye, wanneer ek bid vir 'n saak en dit voel vir my maar hoekom sloer dit so, Here, hoekom tree jy nie op nie? Dan kom ek agter maar God is besig om my te vorm in hierdie tye. Soos wat 'n pottebakker 'n stuk klei vorm, vorm my in hierdie wagtye. Ja, God werk anders as 'n mens. Nou, hy dink anders as 'n mens. Hy is die gans andere en hy werk baie keer op ander maniere, maniere wat ons dalk nie sou verkies het nie. Dink nou maar net aan hoe die evangelie oor die wêreld versprei het. Weet, God kon gegaan het en 'n legioen van engele gekry het wat die goeie nuus, die evangelie oor die hele wêreld versprei het. Maar wat doen hy? Nee, hy gebruik 12 nederige disippels. Maar stadig aan is God se woord van 2000 jaar terug af al toe hierdie disippels saam met Jesus begin het om die goeie nuus te versprei. Is sy woord, is hierdie evangelie besig om te groei in 'n sterk boom. So werk God anders as wat men 'n mens sou verwag, maar nie minder seker nie, né? Inteendeel, daardie plantjie van God se redding wat begin het met die kindjie in die krib in Bethlehem, daardie plantjie het 'n reuse boom geword met takke wat die hele ganse aarde omspan. Ook jy en ek is deel van die vrug van hierdie boom se groei. Ja, as jy in die natuur stap en jy sien hoe God se hand in die natuur is, hoe plante groei, hoe vrugte voortgebring word, herinner jouself daaraan dat God ook so werk, soos hierdie boom, soos hierdie plant groei, baie keer onsigbaar en verborge, maar van een ding kan ons seker wees, God is aan die werk in ons lewens en in hierdie wêreld. Hy regeer, hy is die koning van die skepping.